Professor Uranus. Professor Uranus. Zeno frons bekommerd. Die professor is eintlik sy oom Sarel, maar hy noem hom nog altyd op sy titel. Die vriendelike gryskopman met die ekstra lang bokbaardjie het Zeno as baba aangeneem toe dese ouers albei vermis geraak het nadat hulle seiljag in 'n woeste stormsee gesink het. Gelukkig was Zeno nie saam met sy ouers aan boord van die Oceano toe die golwe dit verswelg het nie. Hy was veilig tuis by die professor, wat na hom omgesien het terwyl sy ouers, twee avonturiers, na die legendariese Atlantis gesoek het. Professor, roep Zeno vir die soveelste keer. Maar kan sy geliefde oom tog nou wees? Hy het al die hele huis gesoek en selfs al in die tuin gaan kyk of die professor nie dank weer soos 'n vorige keer plat op sy maag onder die roosbome lê en met sy vergrootglas die mure se bedrywighede dophou nie. As jou ouma verstrooide en ongeneeslike nuuskierige professor in argeologie en biologie is dit glad nie eienaardig want jy soms na hom op vreemde plekke moet gaan soek nie. Maar hierdie keer kry hy hom net mooi nêrens nie. Zeno stoot die deur na die professor se studeerkamer oop. Miskien het hy nou iets misgekyk. Dalk is hier 'n leidraad wat hom 'n idee kan gee waar die professor tog die keer heen kon weggedwaal het. En hy in plaas agter die groot lesenaar en kyk deur mekaar in stowwerige vertrek. Boeke peel uit die oorvolrakke en lê ook in hoopies oral op die bondmat rond. Hy onderdruk 'n glimlag. Die professor hou nie daarvan dat die skoonmaker mevrou Boonsaier aan sy goedkarring nie. Hy dring daarop aan om self af te stof en reg te pak wanneer die Giron pak. Het jammer, het gebeur net eenmaal in 'n skrikkeljaar. Daar lê 'n dik boek op die lesenaar. Die laaste keer toe hy professor Uranus gesien het, was sy oom verdiep in die vergeelde bladsye van hierdie uitgawe. Sy neus skribbel en hy onderdruk 'n nies. Die boek ruik en lyk baie oud en miverig. Hy is amper te bang om aan die bladsye te vat, want het lyk of dit enige oomblik kan verpoeier. Dit sal vir jou 'n vreeslike ramp wees. Sy oom sal hom vragies nooit vergewe nie. Hy is so lief vir sy manuskripte en ou geskrifte. Veral boeke soos die wat oor Pompeii en die vuurspuwende berg Vesuvius handel. Zeno skuif vorentoe in sy stoel. Wag. Maar het gaan nou aan. Hy knip sy oë 'n paar keer en staar stip na die boek se harde, dik omslag. Het het 'n oomblik lank gelyk of die boek se titel, Die geheim van die bloedsteen, wil begin gloei. Hy vryf saggies met sy duim oor die goue sierskrif. Miskien het hy hom net verbeel. Maar nee, daar is die gloei weer. Dit lyk of daar 'n flikkerende kers agter die letters aangesteek is. Terwyl hy nog so na die woorde staar, raak die skrif dowwer en dowwer, asof 'n windjie die kers doodgewaai het. Die letters verdwyn heeltemal.
Sy mond hang oop. Wat het sopas gebeur? Hoe kan 'n boek se titel sommer so voor sy oë verdwyn? Het kan mos nie. Hy het nog nooit gehoor van 'n boek wat spook nie. Dalk is dit 'n towerboek. Hy kry lag vir sy eie gedagtes. Miskien aard hy meer na die professor as wat hy dink, en sy verbeelding hardloop dan ook weg met hom. Hy vryf sy duime met sy wysvingers. Waarvan sal dit dan nou tog so brand? Is dit omdat hy aan die gloeiende letters geraak het? Daar verskyn 'n glimmende handskrif op die boek se donker voorblad, en hy bestudeer dit met 'n wild kloppende hart. As jy hier kan lees, is jy 'n direkte afstammeling van Vulcanus, een van die grootste Romeinse gode van alle tye. Laat val 'n druppel van jou bloed op die fresko en kom jou blig na. Reis in tyd na Pompeii en die skadu van die Vesuvius. Hy frons. Is die professor besig om die een of ander grap met hom te maak? Is dit hoekom hy Kamma spoorloos verdwyn het? Gaan hy skielik uit 'n kas spring en wee skree? Hy skud dadelik sy kop. Sy oom is nie 'n poetsbakker nie. Hy is ook nie 'n towenaar of 'n kulkunstenaar nie, maar 'n doodgewone verstrooide professor wat daarvan hou om oor antieke tye na te lees en goggetjies dop te hou. Hy kan nie dinge voor jou oë laat gloei en verdwyn nie. Sy nou krap sy kop. Sy nou net hierdie boek beskik oor spesiale kragte. Sy nou net dat 'n Romeinse god se bloed regtig deur hom wat sy nou is, se are vloei. Nee, die professor is tog bloedfamilie. Dalk het sy oom ook die boodskap gesien en het hy van sy bloed op die fresko laat drup. Ja, dis natuurlik wat gebeur het. Hy spring op en kyk rond in die studeerkamer. Wat vir 'n ding is 'n fresko? Hoe sal hy weet dat hy na 'n fresko kyk as hy dit sien? Die boek se bladsye begin van self te blaai. Dit val oop by 'n ou tekening. Sy nou staan nuuskierig nader. Hy slaan met sy hand in sy voorkop. Hy is ook maar 'n lekker domkop. 'n Fresko is mos 'n muurskildery. Die professor het eendag na 'n TV-program gekyk oor freskos wat in Pompeii behoue gebly het nadat die antieke stad deur lava oorstroom is toe die vulkaan op die berg Vesuvius uitgebars het. Hy gaan sit weer in die lesenaar en bestudeer die fresko deeglik. Die tekening is in die nat pleister van 'n muur aangebring voordat dit droog geword het. 'n Vuurspuwende draak hang met oop vlerke oor die pik van 'n berg en kloue glimmende son in sy pote vas. Wag, is daar 'n rooi-bruin vlek op die son? Hy tel die vergrootglas op wat langs die staanlamp op die lesenaar lê en bekyk die son aandagtig. So waar.
Hy trek sy asem lank en diep in. Daar is vragiese, droë bloedspatsel op die son. Hy voel nou sommer naar en sy kop draai. Is dit professor Uranus se bloed? Het hy so waar sy bloed op die fresco laat drup? Waar is hy dan nou? En hy verdwyn soos die letters op die voorblad. Is hy dalk in die moeilikheid? Sonder om aan enige moontlike nagevolge te dink, spring sy nou op en draf na die badkamer. Gelukkig het hy nie sy skoolhemp in die astrom gegooi nie, dink hy toe hy die geskeurde hemp uit die wasgoedmandjie haal. As die kantoor tannie nie vir hom 'n hakspeld gegee het nie, sou hy kaalbors by die skool moes rondloop. Daar die verpestelike boelie Jan Piet om aan sy hemp rondgepluk het. Hy maak die hakspeld los en haas hom terug na die studeerkamer. Hier gaan staan hy weer by die lesenaar en staar asof gemesmeriseer na die bloedkolletjie op die son. Sweet druppels parel op sy voorkop. En hy knyp sy oë styf toe. Hy hou niks van bloed nie en sal ook nooit 'n dokter kan word nie, want hy wil sommer flou val as hy bloed sien. En nou moet hy 'n gat in sy eie vinger steek, sodat hy 'n druppel bloed in die hande kan kry. Hy sluk en skraap al sy moed bymekaar. Is nou of nooit. Hy knyp sy oë styf toe en steek 'n blikemmer. Hy hou sy seervinger oor die fresco. 'n vet bloeddruppel plons op die son. Sy knie voel lam. En hy's lus en skiet 'n kat of 10. Maar dan gebeur 'n ongelooflike ding. Die son verander in 'n vlammende bal. Dit styg op uit die bladsy en begin groei, totdat die studeerkamer met 'n skroeiende hitte vul. Dit vorm 'n vortex om hom en begin hom intrek. Hy sit hom instinktief te, skop vas met sy voete en leun agteroor, maar die krag is te sterk. Die bal suig hom met 'n aardige slurpgeluid in en saam begin hulle tol. Zeno sien sterre. Hy knyp sy oë styf toe. Hy moet net keer of hy gil soos 'n maarvark. Hy hou niks van aan die rond te draai nie en nou spin hy gat oor kop asof hy gewigloos is. Is glad nie snaaks nie. Net toe dit voel of hy dit nie meer kan uithou nie, hou die bal opdraai en spoeg hom uit. Hy hak eintlik, so hard val hy op sy sitvlak. Hy maak sy oë op, skreef hy oop. Dan knyp hy dit weer vinnig toe. Dit kan nie waar wees nie. Hy was dan pas in die professor se studeerkamer en benou nie. En nou sit hy pens en bootjies op 'n ander plek. Hy trek sy asem diep in en loer weer. Hy skud sy kop verdwaas. Hoe op aarde het hy hier beland? Daar is geen motor of wolkekrabber in sig nie. Hy moes vraggies teruggereis het in tyd, want hy bevind hom in 'n antieke stad, Pompeii, om presies te wees. Want die berg Vesuvius troon soos 'n paddestoel in die verte uit.